Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Dis waar ons stadiger dink, dieper kyk en ontdek hoe Jesus nie net toegewerk het nie, maar nou werk. En ons almal wag vir dit, daardie een groot oomblik, daardie deur wat oopgaan, daardie dit is nou God se wil gevoel. Maar wat as die grootste illusie in jou geloofslewe is dat God hoofsaaklik in groot oomblikke werk? Sagaria 4 vers 10 sê, moenie die dag van klein dinge gering ag nie. Nie wag vir groot dinge nie. Nee, dit sê moenie klein dinge onderskat nie. Ek dink sommer nou aan iemand wat gewag het vir 'n groot roeping. Hy wou iets betekenisvol doen, iets wat saak maak, maar intussen ignoreer hy mense om hom. Hy's kort af met sy gesin. Hy jaag impak, maar mis invloed. Tot hy eendag besef het, God het hom nog altyd gebruik. Net nie op die manier wat hy verwag het nie. Die waarheid is, jou lewe word nie gevorm deur 'n paar groot oomblikke nie. Dit word gevorm deur duisende klein keuses. Nou in SA Gemeente sê ons is die nommer 1 netwerk vir jou lewe, want God werk nie net in stadiums en hoogtepunte nie, maar in kombuise, kantore, in karre en om tafels. So hier is die praktiese skuif dan vir 'n nommer 1 netwerk. Stop om te wag vir groot oomblikke. Begin om klein oomblikke heilig te maak. Wees ten volle teenwoordig in jou volgende gesprek. Doen jou werk met integriteit, al sien niemand nie. Wees geduldig wanneer jy eintlik wil reageer. Kies liefde, selfs wanneer dit ongemaklik is. Want hier is die geheim. Groot oomblikke is gebou uit klein getrouheid. En dalk, sonder dat jy dit besef, is jy reeds besig om in God se wil te leef. Tot môre. Mooi loop.